Dag agter kykers, ons is blij om weer eens saam met u te ontmoet in hierdie December maand. Hier so by my weer eens is Johan, blij dat jy weer hier by ons kan ontmoet. Dankie man Bernard. Ja, ons kan daarom, ons mag nie hand skud nie, maar ons kan daarom hand stamp nie. Ons mag nie soen nie man. En ons nog steeds met die COVID tyd en aan die korante vandag lyk my... Gaat ons alweer. Gaat alweer en ons gaan nie van COVID ontsla raak nie gauw nie, ne? Dit is een ernstige ding. Ons wil net vir kykers sê, ons saai uit, hierdie stasie, ons program is Godsdienst en Korante, ons saai uit op Homebase TV vanuit die Kaapiese op Kaapstad, en ek kan hierdie opvang die middel van een decodeerder, en daarop kan jy klomp stasies kry, Kruiskei, God TV, al die kanale, of jy kan dit ook kry op die TV op streaming, op die rekenaar, nie, die rekenaar met streaming kan jy my kry, jy tik dit in, homebasetv.org.za en dan druk jy op TV, dan begin jy rol daar, 24 uur daar, en jy kan hom ook instel op een slim TV, op een slim decodeerder, maar jy moet slim wees. Ja, ja, sê maar net een nieuwe generatie, ja. Een nieuwe generatie, ja. Die ou generaties was nie so slim soos die nieuwe ja. Praat om nou van die technologie of van die mense? Ja, van die technologie. Oké. Hierso is nou een briefie. Interessant altyd die briewe wat mense skrywe. Jy weet, ek lees dikwils eerst die briewe in die korant. Ek blaai uit na die briewe kolom en kyk watse briewe verskyn weer daar. Hier is nou ene met die opslaan van een kersboom. Ons is al eindelijk in kerstyd al, jy weet... Kerstyd is vir partij mense baie lekker, maar vir Homebase is kerstyd eindelijk een kopseer. Mm-hmm. Want dan daal die bijdraes weer en dan maak ons achter met ons ligtydbetaling enzovoorts. Soos vir die kykers wat aanhou gereeld bijdra, sê ons vir die baie baie dankie. Yep. Vir die kykers wat nie kan betaal nie, ons verstaan en ons nooi uit nieuwe kykers om een bijdra te maak om die wat nie kan betaal nie sy plek te kan neem. Die bankpersoon is op die skerm, miskien wil jy as een kersgeskenk ook vir een Homebase bydra maak. En het is goed om die kinders ook te leer om een kersgeskenk te gee vir andere, onder andere ook vir Homebase enzovoort. So dink aan Homebase in die kerstyd is vir ons baie moeilik financieel. Elke jaar gaan het so, nee? Ons gaan so en dan is daar dip, dan moet jy weer sikkel om weer buiten te kom daar. Maar kom eens kyk wat hierdie briefie sê, is nog een hele paar dinge wat die mens laat dink. Dit sê, met die opslaan van een kersboom, dit is van Joni Mostert in Goodwood. Mm-hmm. Sommige hier recht by ons, ons sit hier so in Joostenberg vlakte, Goodwood is by ons in Kaapstad. Met die jaarlikse opslaan van die kersboom is die lijst naar kersfeestsiedies toch maar een bron van oordenking. Ja, jy dink, jy begin baie dink neem. En tel jy jou kindertyd vry en onbezorg, doch ook soms met einas geverf, met een soetseer gemoed op. Nogal een skryver, ne? Jy begin dink aan al die oude dae, jou kinderdae, al die dinge daar. Hoe vlug die tyd en waar trek die sand in die uurglas? Oupas en oumas, jou dierbare ouers, tannies en ooms, woon lank al nie meer, hier waar elke dag sy tree onverbiddelik uitmeet teen die horizon van gebeure nie. Jy blaai deur jou hart, neem jou menslike bestaan in oënskou en wonder oor die eindtyd se uur, waarvan die Bybel sê, wee die mens. Ja, ek is baie bly sê, jy begin wonder oor die eindtyd se uur, waar is jy in die uur as in die eindtyd, ne? Ja, ja, en hoe ouder jy word, hoe meer raak mys bewus van wat is die hiernamaals, wat gebeur. En waar is ons in die tydlijn van die eindtyd? Ja. Waar pas ons nou in daar? Waar waar daar? Jy kyk alom na die aarde se nou, en hoe die mense se spore eintlik ten hemele skree, wat ons als die aanvang, nee, ai. Ons moederkie aarde is besig om stadig te sterf. Ja, ons hou ons 'n wêreld beraad oor aardverhitting, om terug te win, en die prediker wat sê, alles vergeefs. Ja.
Alles komt tot niks, alles te vergeef. En jy weet, daar is iets wat my baie laat dink, hierdie aardverhitting, ons het nou de afgelopen twee keer so baie al gepraat, die aardverwarming en die rol van die katholieke kerk en die godsdienstige implikaties daarvan en hoe die mense nou inspring en miljoene, miljarde, triljoene, triljarde, ek weet nie hoeveel dit is nie, wil inpomp. Maar ek is bevreesd, dat kan mondelik wees alles te vergeef. Sal wil nou daar die temperatuur afbring, nie meer 1.5 nie, maar hy gaan miskien stuif, nie? Ja. Alles te vergeef. En alles het 'n einde, dit kom tot 'n einde. So ons koop tyd teen wat? En ons moet die eindtyd in sig hou. Ek sien my ouma herkind by 'n vuurtjie in 'n spierwit sand in Namakwaland, roosterbrood deeg in haar hand. Ek sien haar voor die buiteoond, watertand konfytertjies se geur op die liggie aangedra. Haar hande was al oud en haar lyfie krom. Hard was die tyd, eerbaar leef, dissipline die wagwoord, Bybelvat die kern van die mense bestaan. Is dit nie iets besonders daai nie? Mm. Bybelvat die kern van die mense bestaan en dit was hoe die ouer mense geleef het. Ja. Jou Bybelvat en jou kerk bywoon was die mense alles het daarom gedraai. Ja. Vandag, hoeveel mense vat nog die Bybel? Hoeveel mense ken die Bybel? Hoeveel mense bestudeer die Bybel? Mm-hmm. Ek het een van hierdie doeleervergaderings bygewoon, toe sê die een dame daar, maar selfs die kindertjies in die kinderkras, die kinderskool, hulle leer nie meer uit die Bybel uit nie, is nou net storiekies, verhaaltjies, maar hulle moet teruggaan uit die Bybel, elke kind moet sy kinderbybel hê daar. Ja, ja. Baie belangrijk. En hy moet die Bybel voel en beweeg en kyk waars wat ja, en kan lees. Perceptie kry van as iemand dit sê dan, o, dit kom in die Ou Testament, of as iemand dit, weet, een gevoel kry van kleins af. Perspektief kry, ja. Ja, vandag moet die christelike geloof soms maar koes loop, nee, al die aanvallen. Dit word gekwets en beskaam. Die mens het so slim geword en die Bybel so min. Hey. Ons praat ons nou nie van die slim TV, die slim decodeers, alles word slim, maar die mens insig van die Bybel word al hoe minder, ongelukkig. Hmm. Baie tragies. Baie dankie vir hierdie mooi brief, baie mooi geskryf. Laat die mense bietjie dink oor wat precies gebeur daar. Ja, en sy praat is daar so van die wat mens dink aan die eindtyd van die wêreld. Hier is 'n ander brief van professor Pieter Pansegrou daar uit Pretoria. Ja. En die opskrif sê so einde van aarde nog nie in sig nie. So hy sê hy het hierdie gevoel van ons gaan hom lees die brief, maar hy dink nee man, ons is so bekommerd oor die einde van die aarde, maar dit lê nog ver in die toekoms volgens hom. Ek verskil baie. Ek dink die einde is in sig. Daar's te veel tekens wat nou aanhou kom. Ek het net 'n gedeelte van die Kyknet program wat is waarheid op die 2 Desember oor die eindtyd gekyk en het nie een van die deelnemers oor die duisendjarige vrederyk oor praat nie. En die antichrist sal voor die duisendjarige vredesryk saam met die valse profeet verskyn en die mense op aarde probeer verlei. En voor die antichrist sal daar tallig ander gebeurtenisse plaasvind wat die openbaring van Johannes beskryf word. Na die duisendjarige vrederyk sal die Satan wat gedurende die duisend jaar in die hel vasgebind sal wees, uit die hel losgelaat word en die nasies verwoed aanval en verlei. Dit sal daartoe lei dat weermagte van oor die aarde heen in Israel sal saamtrek en vuur uit die hemel op die vyandige weermagte gewerp sal word. Eers hierna sal die finale oordeel plaasvind en die aarde vergaan. Ja, so hy sê dat klomp goed moet nog gebeur, dan die duisend jaar en eers daarna. Jy hoef nie al te worry nie. Al die dinge wat ek in hierdie brief noem, word in my Bybel beskryf. Die einde van die aarde is dus nog nie naast en by in sig nie. Ek weet nie of die mense wat aan die Kyknet program deelgeneem het, ander Bybels as ek het, wat ander dinge as my Bybel sê nie. Al die Bybel sê dieselfde, maar hoe interpreteer jy dit? Ja. Waar plaas jy die duisend jaar? Waar plaas jy dinge? Is dit korrek of nie? Mm, ek het al gesê dat partij van dinge is verskriklik
verkeerd geplaas. Die tydlyne loop heeltemal verkeerd. Ja, ja. En as ons het hier so ten minste twee diagrammetjies hier so wat ons vir julle gaan wys en wat ons vir julle gaan beskikbaar maak as julle dit wil hê, bel ons net of stuur vir ons 'n WhatsApp en stuur ons dit vir julle aan. Wat so skematies vir ons probeer uitwys, want jy kan nou klomp goeters lees, maar jy nie weet waar pas in wat jy lees nie, dan is dit ook maar net 'n brokkie inligting. Jy weet nie, is dit nou voor, is dit nou na, is dit naby, is dit ver, wanneer gebeur, het dit klaar gebeur, moet dit nog gebeur. Maar so 'n diagram wat ons hierso het, wat nou vir ons mooi wys, the time of the end, the chronology of the last days. Baie interessant, hy wys vir ons 'n datum hierso, 1798, toe die pausdom. Ons het mos daaroor gepraat laas keer, onthou jy in die voorlesings in redelike detail daar. Ja, laas week en die week voor het ons daaroor gepraat en gesê 1798 het die pausdom tot 'n val gekom of 'n dodelike wond ontvang. Ja. Ja, hier's 'n datum hierso 1844, dis die einde van die 2300 jaar profesie wat ons in Daniël kry. En 1844 en dan gaan hierdie laaste boodskap in die wêreld in die drie engele boodskap van Openbaring 14 vers 6 tot 12 lees dit gerus oor en oor baie insiggewend. En kyk daar is beginning of papal wound being healed 1929. Ons het daarvan gepraat. Toe Mussolini weer die pausdom as 'n staat weer hervestig het, hulle reg gegee om apart te staan as 'n autonome staat, nie net 'n kerk nie, maar 'n politieke instelling ook. Ja, en ons het verduidelik dit is basies waar die wond begin gesond word het en hy's heidaglik soos ons hier praat is ons in die proses waar die amper daarso waar die pausdom weer sy volle mag gaan terug hê en die hele wêreld verwonderd agter hom aanloop. Ons het dit in detail bespreek. En dan nou lê daar 'n stukkie wanneer hy dan sy volle krag terugkry, sy volle mag terugkry, dan sê Openbaring 17 daarvoor vir 'n kort tydjie, a little time of trouble, vir 'n kort tydjie sal hy dan in bewind wees. En dan praat ons van wat ons sê die einde van die wêreld. Die einde van die wêreld soos ons hom nou ken is sinoniem van die wederkoms van Christus. Wanneer Jesus kom, dan word hierdie wêreld totaal vernietig. En ek gaan vir julle nou 'n bietjie skriflesings na toe wys wat julle kan gaan lees om te wys hoe gaan die aarde lyk in daai tyd. Die gereddes is saam met Christus hemel toe en Satan en sy demone is hier gebind op hierdie aarde. En dan begin die duisendjarige ryk. So hierdie persoon wat die brief vir ons skryf daarso, hy sê hulle praat niks oor die duisend jaar nie, maar hulle praat van die einde van die wêreld. Maar as jy dit so sien, die einde soos die bedeling wat ons hom nou ken, breek aan met die wederkoms van Christus. Dan is daar 'n duisendjarige tydperk wat Satan gebind is. Dis hoekom dit 'n tyd van vrede gaan wees, want hy is gebind en hy kan die nasies nie meer misverlei of mislei nie. Ja. So net om dit in perspektief te sit en dan aan die einde van die duisend jaar dan die nuwe hemel en die nuwe aarde. Baie interessant, nee, ja, dit is help baie om nou so skematies presies, want party mense sit die volgorde verkeerd en raak verward en so voort. Ja. Baie oulike stuk daarin. Kom maar dat ek self persoonlik sit alles vir my skematies. Al die vakke wat ek doen, enige iets geskiedenis, alles, ek sit altyd die eerste wat ek doen is ek trek vir my lyntjies en ek sit vir my datums daarby. Selfs die 6000 jaar van die skepping af, die 6000 jaar wat die skepping bestaan. Die aardbol, weet ons, is baie jare oud, duisende jare of ek weet nie hoe baie miljoene dalk, maar die skepping, die lewe op aarde, ja. Ja, en dan kan jy daar maklik sien, weet, was so 'n stukkie, okay, daar's die vloed 1600 jaar na die skepping. O, okay, daar's Abraham 2000 jaar na die skepping. Daar is Moses. Ah, okay, 1500 jaar voor Christus. En dan begin goed vir jou sin maak. En dan sien jy, hier is die stukkie wat ek leef. Uit 'n 6 meter stuk uit lewe ek omtrent so stuk en dit is wat alles gebeur het. So maak dit vir jou, mens kan dit vir jouself maak. Maklik. Vat 'n liniaal, sit dit in skaal teken vir die goedjies en elke keer begin jy dit al beter en beter verstaan. Nou hierso is 'n diagram wat ek opgetrek het, 'n kolomme. So as jy nie eintlik vir ons klaar gemaak al, ons moet dit gaan sukkel. Hoorie, ek doen dit vir alles. Met elke ding wat ek bestudeer, sit ek vir my 'n skematiese ding en kan ek met een oogopslag sien waaroor ek praat. En as jy met iemand dit bespreek, dan kan jy vir hom wys. En as jy met jou streng, kan jy sê, "O, okay, jy dink dit is dit, maar wat van hierdie?" Dan kan mens praat. Anders praat mens net so in die lig. En al die tekste, jy kan jy het vir elke een het jy daar Bybeltekste wat bevestig
dat jou skematiese voorstelling correct is en nie uit verband is nie. Nou hierdie diagram kan ons ook vir julle stuur. Nee? Stuur het vir my een WhatsApp, daar is my nommer vir julle daar so, of een Bernardse nommer en ons stuur het vir julle aan. Hierdie specifieke diagram wys vir ons net die, die 1000 jaar. Wat gebeur voor die 1000 jaar, net voor die 1000 jaar, die wederkomst van Christus, die 7 laaste pla en so, met al die tekste in Openbaring 20 tot Openbaring 22 vers 8. En dan is een kolom daar so wat sê, dis nummer 1, 2, 3, die vierde kolom daar so, die wit kolom, sê vir die ander bybeltekste wat diezelfde ding meer besonderhede oorgee, meer detail oorgee. En dan, wat gebeur aan die begin van die 1000 jaar, dis die wederkomst van Christus, dis die opstanding, die algemene opstanding van die mense wat in Christus geglo het, hemel toe, heiliges gaan hemel toe, die bose mense is hier op aarde, die wat lewe sterf hier op aarde en Satan word gebind. En dan is al hierdie 1000 jaar tydperk, wat gebeur in die tydperk? Die Bybel is baie duidelik daar oor. Die wat in Christus geglo het en aanvaar het, is in die hemel, hulle is besig met 'n oordeel en hulle is besig om te regeer saam met Christus vir 1000 jaar lang. Wat gebeur hier op aarde? Al die mense is vernietig wat Christus nie aanvaar het nie, en Satan en sy demone is hier vastgebind. Hulle kan nêrens heen gaan nie, en die aarde is vernietig. Die oppervlakte van die aarde is vernietig. En dan nou kom ons weer aan die einde van die 1000 jaar, en dan is daar nou die sekere dinge wat gebeur is. Die stad en Jesus kom terug aarde toe met die heiliges in die stad. Die bose mense word opgewek, is die tweede opstanding, om hulle finale loon te ontvang, dat hulle ook kan sê, ja, werkelijk, God was regverdig in alles gewees. Satan se aanklag teen God is ongeldig gewees. Die verlossingsplan is regverdig gewees. Dan kom daar vier uit die hemel uit, wat die bose mense vernietig, en Satan en sy demone word ook finaal vernietig. En dan wat gebeur na die 1000 jaar, ons allemaal sien uit daarna, dan is dit een nieuwe hemel, nieuwe aarde, waarin gerechtigheid woon, en God is self saam met ons Jesus Christus hier op aarde vir ewig. Jy weet wat my beïndruk met hierdie skematiese diagram van jou is, jy het bybeltekste vir alles. Want jy weet, partykeer dan praat mense so oor die Bybel en dit en dat, en vir aller eindtyd, dan vraag ek nou maar, waar kry jy die Bybel uit? Waar staan dit in die Bybel? Soepstil weet nie, nie, ernst nie. So sê, so is baie belangrik om wat die mens te sê, met een bybeltekste te kan bevestig. Mm-hmm. So is my baie mooi hierdie rechter. En wat ek ook dan, wat sal byvoeg daar, so is, Jesus sê self, by die woord van 2 of 3 getuies, so as daar net 1 bybeltekstie is, wat jou standpunt bevestig, dan moet jy jouself afvra, kan ek het nie dalk verkeerd om die partier? Een bietjie versagtig wees. Dit is ook om ons wil gaan, ons wil sê, vir elke standpunt wat jy maak, wil jy al die bybeltekste wat daai punt vir jou meer en meer en meer inligting gee, en bevestig of jy reg is. Ja. Want as enetjie uit plekheid is, dat die hele skrif is deur God ingegee, is nie mense nie, dan moet daar ding van sê, wel iets doen ek dan verkeerd, tot alles in harmonie is. En dan weet jy die mooie plek. Ek sê, so het jy, cyclus 1, cyclus 2, cyclus 3, cyclus 4. En dan beskryf hy aan die einde daar die bybeltekste wat die elke cyclus daar bevestig. Nee, is so as jy dalk die 1000 jaar wil verstaan, of Openbaring 20, weet jy daai hele wat dis eintlik waar die 1000 jaar beskryf word? Ja. Kry vir jou hierdie papiertjie by my, ek gee hom vir jou. Ek wil ook een hê, dan wil ek dit soos hulle in Engels sê, wel ek wil dit lamineer. Dit is eintlik baie mooi op te sit daar. Ja, nee, baie dankie. Nou kom ons kyk 'n bietjie in die lig van daardie eindtyd oor die eindtyd gebeurtenisse reg nou, en daar's veral twee, veral die een wat ek 'n bietjie na wil kyk, want ons het laas baie gepraat oor die klimaatkrisis net daaraan verwys, en dan ook 'n bietjie hierdie pestilensie wat ons nou weer slaan. Nou voor ons af wil ek net vir kykers sê, as jy meer wil oplees oor die eindtyd, hierdie is 'n baie baie goeie boek om te lees, Die Groot Stryd. Jong, en hierdie gee nou die wêreldgeskiedenis nou vanaf Christus se tydperk. Die hele hervorming deur Martin Luther, Zwingli, Johannes Calvin reg deur, en dan al die bybelprofesieë. Ja. Baie interessant om te lees. En wat baie van hierdie boeke hou, is kronologies. Dis reg. Ons het nou net hierdie ding bespreek hier van die 1000 jaar. Die gebeure in die Bybel is nie noodwendig kronologies nie. Veral
vooral openbaring, dit is een structuur, dit is hoe ons cyclus sê, dit een lang story, kom ons vat openbaring 20, die 1000 jaar, maar binnen in die informatie is het, hy vertel die hele dingetje uit hierdie perspectief uit, dan vertel hy die hele cyclus uit die perspectief uit, dan vertel hy die, maar wat hierdie boek vir my baie, baie, baie waardevol maak, is alles is chronologisch, baie mooi chronologisch, en soos oom terecht gesê het daar so, as ek het nou terugbring naar die 1000 jaar toe, die tweede laaste hoofstuk in hierdie boek, kom ons sê die derde laaste boodskap is die wederkomst van Christus, Godse volk word verlos. Wanneer word Godse volk verlos? Wanneer hy kom, die grootste gebeurtenis wat hierdie heel al nog ooit gaan hê, wanneer Jesus kom om sy koninkryk in besit te neem. En dan begin die 1000 jaar, hier staan die verwoesting van die aarde, ek het nou gesê die aarde word heeltemal verwoes aan die begin van die 1000 jaar. En Satan is hier so gebind. So, kryf jylle hierdie boek, ons stuur om vir jylle. Hy is, daar is, kos hy een paar rand? Hy kos een paar rand, hy kan een bijdra maak vir die wat hy nie kan bekostig nie, kan ons dit gratis stuur. Absoluut, absoluut, want dit help jy so baie om die eindtijd te verstaan, dit geef jy en alles, elke ding wat hier geskryf is weer, het hy sy bybelse tekstverse wat elke ding bevestig. Bevestig, ja. Een van die belangrikste boeken wat ek ooit gelees het, om my wereldsiening reg te kry. Dus hierdie brief wat ons gelees het van professor Pieter Pansegrou, sy wereldsiening is, dat hier gaan 1000 jaar vrede op aarde wees, amper soos ons nou is. Weet, is daar enig iets wat wys dat daar gaan vrede wees? Die meer oorloof, die Esegiel sê, die mense hart is bedrieglik bo alle dinge. Ja. Ja, al hoe hierdie probleme op hierdie aarde gaan eindig is wanneer Christus kom met die wederkomst om het te kom beëindig. Ja. So hierdie verander jou wereld sien en dan gaan jy sien die volgende ding wat moet gebeur, die pausdom gaan herstel word, en soos hy was, met sy mag en kracht en gesag. Wat beteken hy die kerk en die politieke wereld alles onder sy beheer, dit gaan vir 'n kort tydjie wees, die toestande gaan so erg word, dat het amper geen vlees gaan oorblij nie, en dan kom Jesus Christus. Hy wek die mense op wat in hom geglo het en by hom gestaan het, en die wat saam met hom lewe, die wat lewe op daai tyd, saam met hom hemel toe. Wonderlik, wonderlik. Dan wil ek net vir kykers ook wys, daar is ook hierdie boek, The Great Prophecies of Daniel and Revelation. Ongelukkig is hy net in Engels. As daar iemand is wat wil help en die boek help vertaal, van ons kykers of iemand wat hiervan weet, miskien sal ons baie bly wees. Hierdie is, vat nou die Bybel en hy vat die hoofstuk vir hoofstuk en vers vir vers, gaan hy recht hier. Dit gee jou nou weer een andere inzicht. Specifiek van Daniel en Openbaring. Net daai twee boeken. Yes, dis okay, recht, ja. Dit is ook baie handig. Jy kan hierdie boek ook koop hier by Homebase. Die nommer van Homebase is daar op die skerm. Ja, en ek kan vir mense sê, die boeken van Daniel en Openbaring noem ons dan apokaliptiese boeken. Daai woord apokaliptiese beteken eindtyd. Ja. Dit is jou twee boeken. Die ene is 600 jaar voor Christus geskryf, deur Daniel, die bekende kinderstory verhaal, Daniel, en beskryf die toekomst van sy tyd af met Babylon, recht deur tot by die wederkomst van Christus. Ja. En dan die boek van Openbaring, is deur die apostel Johannes geskryf, die geliefde apostel Johannes, omtrent, sê 55 jaar nadat Christus opgevaar het. En dit beskryf dan ook van sy tyd af, verwys terug na die geskiedenis toe, weer eens tot en met die wederkomst, na die 1000 jaar, nuwe aarde. So, ontsettende belangrike boeken om te lees. Kry dit vir julle. Ja, prachtig. Kom ons kyk nou, wat sê die Koran? Ons kyk bietjie nou van die eindtyd gebeurtenis hier. Hier is nou ene, jy weet, selfs die sake afdelings van Korante skree uit die eindtyd. Hier is nou ene, Netbanks Bosman, Climate Crisis is Defining Battleground of Our Time. Nee? Dan gaan het aan. Anel Bosman, who made history to become the first female chief executive of Netbanks Corporate Investment Bank, believes that the climate change crisis is a game changer, not just for the group, but for humanity. Selfs die sake mense sien, hier is een groot ding aan die gang hier so. Dan gaan sy aan, sy sê, it is a moral imperative that we can no longer kick the can down the road and ensure that we hand over a sustainable world to the next generation.
Nee, nou wil Ned Blank ook iets doen. Dat sê sy, last week world leaders met in Glasgow for COP26 to find lasting solutions to reduce global warming. At the COP26 meeting, South Africa secured 130 billion rand of highly concessional climate change funding from developed countries, including the UK, US, France and Germany, to help move away from coal to greener energies. So die geld is daar met voorwaardes om te help minder afhankelijk wees van steenkool. Ja, nee, ons gaan nou een beetje praten oor hierdie klimaatsverandering, want dit is omtrent die woord in die tyd wat ons nou lewe. Ek sien ons kinders wat daar so, hulle is 14 en 12 en 10, hulle verstaan hierdie klimaatsverandering, ja, hulle is bewust daarvan, die skole praat, allemaal praat daarvan, alles gaan daar oor. Nou word hierdie vraag gevra in die koerant, is normal floods or climate change? Die huidige gebeure wat ons rondom ons sien. En hy, en hulle, die weerbrug bevraagteken het so bykie. Hulle sê so in die berig, scientists looking into causes of recent extreme weather events. So daar is extreme weather events. Absoluut. Ja, en nou sê hulle, is dit climate change of so aan? Kyk hier so bykie af, sê hy, a better understanding of extreme events would allow scientists to predict more accurately the ability of ecosystems to cope with extreme weather. Scientists were planning to gather next year to assess what we really know about extreme climate events. Aubrey de Buys of the NRF's South African Environment Observation Network said only a detailed comparison of monthly wind data would determine whether the current conditions were abnormal. Of course, so, die vraag is dit normaal, is dit abnormaal? En hy sê wel, ons kan nie net uit die feesheid sê nie. Dit voel dalk vir jou so, miskien word jy beïnvloed deur die media en so aan, jy gaan 'n ordentlike studie moet doen. Jy sien die ding wat hy daarna verwys is, jy het sikliese veranderinge in klimaat. Jy weet, soos een sikliese, maar ek wil jou sê, hierdie en baie konente bevestig dit, dis buiten die sikliese verandering, dit is iets groots hierso. Maar natuurlijk, jy moet dit bestudeer en kyk. Hier op die einde sê hy, a brief eyeball of the data suggests we are in a windy patch. But it's nothing unusual and wind speeds are far below the highs we recorded during winter storms, for example. So, weet, hy maak die punt hierso van, ek is nie so seker of het buiten die gewone is nie. Ons het 'n studie nodig, so daar is een bietjie die ander kant van het. Miskien, hierso is nou ene van Jorik en Jakkals, en ek denk, Jorik en Jakkels sal vir hom een paar dinge kan leer daar so. Kom eens kyk nou wat sê Jorik en Jakkels hier alles. Daar is Jorik en Jakkels, daar speel in die tuin daar. Ek het ook so gespeel met sulke karretjies en baksteen en plankies. Daar het ons maar, jy weet nie, als was elektronies en elektrisch die gespeel. Hier so kom my klomp vlee aan. Daar sê Jorik, flip en vlee, nes die muskiete en dinge daar. Hier so is hulle. Hulle is bezig om helemaal oor te neem, hart op hulle weg. Ja, dit gebeur daar. Kamerade, skree die een vlugies op. Die Verenigde Nasies se 26ste klimaatskonferensie in Glasgow het onlangs tot 'n einde gekom. Hier soos vlieg, nee? Vliegkonferensie. Die toekoms is vlieg, sê die vlieg daar in kleinskrif daar, vir sy gehoor. Op die ou end was dit 'n onderweldigende en onvoldoende reaksie op die globale omgevingskrisis. Ja, selfs die vliegbesefte was onvoldoende reaksie gewees van die COP26. Met die afskaling in steede van die uitfasering van die gebruik van fossiele brandstoffe sal die verwarming van atmosfeer onverpoosd voortstoom. Mm-hmm. Ja, het moest gestem daar, wou eers alle steenkool en diesel en petrol uitfaseer, so gauw as moeilik, nou, dit besluit nie, afskaal, uitfaseer, is nie so makkelijk nie. Nou, gaan nie aan daar. Die kans vir aksie word al skraler, 'n massa uitsterving gebeurtenis is aan die broei, let op my woorde, ja, kyk, selfs die klippe sal dit uitroep, en selfs die vlieë sal dit voorspel, nie, 'n massa uitstervingsaksie, nie, is iets groots aan die broei, selfs die vlieg sê dit vir jou. Die aarde gaan steeds tussen 1.8 en 2.4 grade warmer word.
Storms, vloede, hittegolwe, droogte, stijgende seevlakke, smeltende ijsvelde, voorspel die vliegjes op. Slechte nieuws voor mensen, maar uitstekende nieuws voor vliegen. Vlie is vernuftig, aanpasbaar taai. Hoe ik dit zie is dat die massa uitstervingsgebeurtenis een seën voor vliegen en maaiers op al die continenten is. Die tijd voor die vliegrijkdom is weer op te stijgen is nou. Is jullie met mij, broers en zusters? Ja, hoera, jij, ja, allemaal is happy, happy, happy. Hier is Jorik weer, weg hier zo, die klomp vliegen is dit daar. Kom eens gaan eet, nee, dit is eindelijk Jorikse pa daar, nee. Uh-huh. Kom eens gaan eet, maar eerder aan die huis, jullie is te veel vliegen hier zo. Nou sê Jorikse pa, jy kan nie eens meer buiten sit en jou braaivleis eet nie. Nou sê die ma, dis die begin van die einde. Die ma het meer in sig as die pa. Die ma besef, dis die begin van die einde, net met Bybel profeseer. Nou sê, jakals is wat die hond, net die einde van mense. Maar as die, met die eindtijd is het die einde van die mense en einde van dieren alles. Nou, soos hier so is, profetiese woorde deur Jorik en Jakkels, wat op die achterblad van die Koran verskyn daar. Hier is ons nog eenetjie hier so. It's 40 degrees out here, sê die hoentjie. Tring, tring, hier kom die postman aan. Hey postie, dink die hond. Look like it's your lucky day, dink die hond. I can't hunt in extreme temperatures. Tring, tring, daar gaan die postman. So die postman is ook gelukkig, want die hond jaag hom nie, dis te warm. Dis te warm. Die klimaatsverandering maak, dat die postman ook nie meer gejaag word dier die hond. Affekteer alles, ja, nie? Dit affekteer alles. Dit is nou een brug dat sê, Kaapstad is op die lijst van stede wat aardverhitting goed pak. Dus hier is nou een pleimpie vir ons, maar ek wonder hoe lang. Kaapstad is die enigste stad in Afrika, waar die 2021 Carbon Disclosure Project, CDP, oor die openbaarmaking van die koolstofvoetspoor se A-lys van stede oral in die wêreld gehaal het, wat klimaatsverandering die beste hanteer, deursigtig is en deurlopend optree. Nou ja, pleimpie vir ons, dan gaan aan. Klimaatsverandering in Kaapstad manifesteer in die laar gemiddelde jaarlikse reënval en die seisonale veranderings wat reënval betref. Dit raak hoeveelheid water wat die mense toegang het, enzovoort. Soos ons is nog nie te sleg af nie, die Karoo en ander plekke trek maar zwaar. En nou, een van die goed wat daar so op COP26 bespreek was daar so in Suid-Afrika's rol, en een van die groot bekommernisse is ons groot hoeveelhede steenkool wat ons gebruik. Want dit is daar. Ja. Ons het daar die reserves. Ja, nee, ons bou ons die kragstasie sommer op die steenkoolveld. Kragstasie word gebou om 40 jaar te hou, en dan word hy oorgedoen, en hou nog 40 jaar, en doen hy nog een laaste keer oor, en nog 20 jaar, so hy word gebou vir 100 jaar. En ons het nou net twee nieuwe kragstasies gebou, nee, Madupe en Kusele. En nou verwag hulle basis daar so of hulle moedig Suid-Afrika aan om heeltemal van steenkool af te gaan. Dat nie een makkelike taak is. Ja, en net voor die vergadering nou voorbij is, toe het hulle eers gesê, okay, ja nee, ons stem nou maar allemaal saam, seker maar een vorm van groepsdruk, toe sê ons minister moes daar so, nee, wacht, dit, weet, ons kan nie ons self toewy aan so iets nie, weet, dit is ons hele bron van ons kracht. Ons kan nie uitfaseer, ons kan net afskaal. Ja, ja. Toe kom ons na hierdie berig, wat net bykie uitwys, hoe, wat is die impak daarvan? Weer is nou makkelijk om te sê, ja nee, as allemaal nou op windenergie of op sonenergie of wat ook al, maar die steenkoolbedrijf, die uitvoerbedrijf en die plaaslike mark, hoe groot deel van ons ekonomie is dit? En dit is baie groot. En dit is ook om hierdie persoon nou hier so skryf, om myne te sluit, is politieke dinamiet. Beteken om 'n myn te sluit, is nagvol politikus, want dit is hoeveel mense se werke. Hierso in die berig praat hulle van hierso, volgens die huidige tydraam werk in die regeringse energieplan, gaan Suid-Afrika teen 2030 steenkoolkragsentrales, wat so 15.000 megawatt elektrisiteit opwek, buite bedryf plaas. Op die oomblik is ons opwekkingsvermoe uit steenkool 45.000 megawatt of 45 gigawatt. Dit is meer as 80% van ons elektrisiteit wat uit steenkool opgewek word.
So 80% kom uit, ja. Geweldig baie. Die energieplan gaan dit tot 42.6 verminder teen 2030. Dit beteken so wat 35.000 van die so wat 100.000 werkers in die steenkoolmyne gaan in die volgende 8 jaar hulle werk verloor. So, volgende 8 jaar, 35.000. Ja. En dit, dis wat reeds ooreengekom is. Ons het dit reeds aanvaar. Ai. Maar die ooreenkoms wat by die COP26 aangegaan is, met die VSA, Brittanje, Frankryk en die Europese Unie om geldelike hulp van 8.3 miljard te verleen, vereis dat Suid-Afrika sy steenkoolmyne baie vinniger sal moet sluit. Sure. Niemand wil sê vinniger nie. Dit moet glo eers uitgestryk word deur 'n interministeriële komitee en 'n skenkerlande. So ek lig maar net hierdie ding uit die berig uit. Die implikasies. Ja, hoeveel praat ons hier van 35.000 mense wat hulle werk verloor. Sure. Weet as een persoon sy werk verloor, die ripple effect daar is 15 mense, weet uit sy eie kinders, die mense wat vir hom werk, uit die bediendes daarso, uit die plek wat hy gewoonlik ondersteun, die kerke en daai goed wat hy gewoonlik ondersteun, almal lei daardeur. Dan gaan hy 'n bietjie verder aan en hy verwys daarna die verlede, want in hierso in 1995 het hulle van die baie van die goudmyne toegemaak en baie mense het hulle werk verloor. Vandag is daar maar so wat 95.000 van hulle oor. Nou praat ons van 170.000 mynwerkers in 2001. Hai. 470.000 mynwerkers in 1990. Dis net elke keer as jy die ekonomie sny, daai mense en waar is hulle? Hulle lewe in armoede. Dis nie asof daar nou nuwe myne oopgemaak, hulle lewe in armoede, hulle werk verloor. En dan verder is dit dan 'n reaksie daarop neem ek aan. En toe kom die hongersnood. Ai, ja. Nou, hoekom dit nou op godsdienst in die koerante kom, is wat ons weet mos Jesus sê self vir ons daarso in Matteus 24. Ek sal hom hierso lees in Matteus 21. Hulle vra hom toe van vers 7 af: Here, wanneer sal hierdie dinge gebeur en wat is die teken wanneer dit sal plaasvind? Nee, hulle praat van praat van sy wederkoms en al die dinge waarvan hy wat hy sê hierdie plek gaan platgevee wees. En hy antwoord: Pas op dat niemand julle mislei nie, want baie sal onder my naam kom en sê dit is ek. En dan praat hy hier van valse profete en daai dan gaan hy aan en hy sê: Wanneer julle hoor van oorloë en opstande, moenie beangs raak nie, want hierdie dinge moet eers plaasvind, maar dit is nog nie onmiddellik die einde nie. Verder het hy vir hulle gesê: Die een nasie sal teen die ander een te staan kom en een koninkryk teen die ander. Daar sal groot aardbewings wees. Dit is klimaatverandering, hongersnode. Ja, ai, ons wonder altyd wat gaan die hongersnode veroorsaak, maar is baie goed wat dit kan veroorsaak. En die hongersnood gaan altyd saam met ekonomie. Mense verloor werk, kan nie kos koop nie en daar is nie vooruitgang nie, daar word nie vir volgende jaar voorsiening gemaak nie en dit word al groter. En jy probeer maar net aan die gang bly en dan vang het op. En dan was al groot aardbewings wees, hongersnode en epidemies sal op baie plekke voorkom. Precies. Ja. Ons het nou te doen met epidemies. Ja. En dit sny twee kante. Op hierdie stadium is die epidemie besig om hongersnood te veroorsaak. Maar as daar hongersnood is, dan is die mense se immuunstelsel so onder druk, dat epidemies vat maklik oor. Dis reg. Ja, so weet ons praat al van die begin van die program af hierso met eindtyd en daai klas van dinge en dit word net vir ons bevestig en soos ons elke dag in die nuus lees, sien ons die vervulling van profesie reg voor ons oë. En dit is nou die ekonome en die sakemanne wat daar die eindtyd gebeurde uitwys. Ja. Nie net noodwendig net die kerkleiers nie. Ja, nou ek gaan net hierdie eerste stukkie lees, net om 'n bietjie die impak van so ekonomiese verandering. Ja. En hoe het ver en die ripple effect van dit. Persoon skryf hier, een oggend in maart 2007 hang daar slotte aan die hek van Buffelsfontein myn in Stilfontein. Dis 'n goudmyn. Ja. Die myn wat 6400 werkers is die vorige nag sonder enige waarskuwing deur die eienaar DRD Gold gelikwideer. Ai. Maande van hongersnood volg waarin barmhartige boere vragmotors kos soontoe stuur. Solidariteit dit in pakkies verdeel en by gesinne gaan aflaai. 'n Vakbond ambtenaar gaan besoek een aand daardie winter 'n gesin in Stilfontein. Toe hy by die donker uit sy kar klim, sien hy 'n figuur op die sypaadjie. Dis 'n laerskoolkind. Hy wil by haar weet wat sy daar maak. Ek woon in die huis, oom.
Dis vanaand my boetie se beurt om te eet. Ek wil hier buite kom sit, want ek wil nie vir hom kyk wanneer hy eet nie, verduidelik sy. Dit is deel van die harde werklikheid, né? Mense, ons moet besef dat ons lewe in vreemde tye. En ons kom uit 'n baie, baie goeie era van oorvloed. En daardie era gaan verander. En die rede kom ek kan sê, dit gaan verander, want dit is wat die Bybel profesie. En dan gaan 'n tyd van benoudheid oor ons kom. En ons moet, eerste plek moet ons geestelik en sielkundig en ons geloof moet sterk wees om verandering te kan hanteer. Jy praat soos leef in eindtyd. Kyk wat sê hierdie bruggie son, hè? Dis nou kunstenaars, hè, dat sê die pandemie het die mensdom soos 'n dief in die nag bekruip. Wie sou ooit weet COVID sal ons so skielik vasvat, hè? En vandag lyk die wêreld soos iets uit 'n wetenskapsfiksie rolprent. Jep. Jep. Maar die Bybel het hierdie dinge voorspel. Ja, so sê dit die wêreld, maar dit het nie studente van Bybelprofesie soos 'n dief in die nag gekry nie. Jy verwag dat jy sien dit, eintlik sien jy vooruit en soos dit gebeur sê jy, "O, okay, ek het geweet daar kom hongersnood, nou sien ek hoe dit gekom." Maar jy weet en jy's sielkundig geestelik reg en dan ook fisies voorberei om verandering in die lewe te kan hanteer. Presies. Ja. Presies. En ons verwys hierso na hoe die pandemie 'n rol speel en die koerante is nou weer vol van Omikron. Dit is 'n nuwe woord, maar dit is 'n ou woord. Hy bestaan al duisende jare. Almal dink dit is nou nie, maar ons sal nou sien hierso, is 'n ou Griekse woord. Ja, en is 'n Griekse letter, nê, die 15de letter daarso. Ja. Disappointment overseas and South Africa travellers looking forward to a holiday of spending time with family have been left in limbo because of the widespread travel ban to our country. To the country, ja. Ons is almal 'n bietjie ongelukkig. Ek het gehoor toe die president 2 weke terug gesels het ook daarso oor die op die TV. Die sê dit is vir hulle so verbasend geweest en dit is amper asof hulle teen hulle eie woord gegaan het om net Suid-Afrika onmiddellik af te sny. Die koerante is vol van dit. Ek is self nie baie gelukkig daarmee nie. Maar dit wys net hoe vinnig kan dinge verander. Ja. Hierso is nou ene coronavirus update. Dramatic rise in COVID-19 infections. Dis nou met die vierde golf, met hierdie nuwe ene, né? South Africa's entered the fourth wave of COVID-19, experts say. Gauteng is witnessing a spike in infections driven by the new Omicron variant. The province accounts for 72 to 80% of new daily infections. And say, on Thursday evening, 11,500 new cases were recorded. This in contrast to 2 weeks ago when only 330 cases were reported on average a day. A geweldige toename in infections. Ja, is 'n spotprentjie wat nou net daar so mooi wys. New COVID variant detected in SA, staan op die papier geskryf. En hierso is Boris Johnson met sy lekker die mekaar hare. En hy dink vir homself, of hy sê, when in doubt, panic. Daar is die panic button, hy druk hom. Hy sê, ons is nie seker hierdie nuwe variant wat van Suid-Afrika afkom. Maak toe, ons weet nie. Stop al die vlugte, ja, stop al die vlugte. Onmiddellik, onmiddellik, ja. En weer eens het nou gepraat oor die ripple effect van besluite. Ja. En hoeveel mense dit raak, ja. Kyk hierso. Hierso is nou weer ene deur 'n ekonoom. En nog ander goggas. Nou ons gaan nog baie goggas kry in terme van die Bybelprofesie, né? Baie goggas. Dit gons oor die virus en inflasie. Daar sake sien ek Ulrich Huber nou sê hier. Hoewel almal nou reeds weet dat die SARS-CoV virus in al sy veelvoudige mutasies vir tyd en ewigheid met ons sal wees. Dis 'n sake man, né? Hy besef, hier's 'n ander tyd, né? Is almal onseker watter mate dit al spesifieke omgewing sal beïnvloed en ontwrig. Die onbestendigheid wat in die finansiële en kommoditeitsmarkte posgevat het, het toe Suid-Afrikaanse wetenskaplikes die bestaan van die nuwe mutasie bekend gemaak het, was 'n baie duidelike weerspieëling van die ontwrigting wat 'n skielike waarneming van 'n nuwe mutasie kan meebring. Ja, weer eens eindtyd gebeur het daar wat ons sien hoe ontwrigtend hierdie mutasie kan gebeur. Het ek ook nog 'n prentjie, dit pas amper by die vorige spotprentjie van
Boris Johnson daarso. Hier sê hy is nou 'n ridder daar op sy perd. Ja. Met sy Engeland kruis daarso op die perd geverf. En hierso lê 'n klein hoendertjie hierso onder. En hy sê nuwe variant ontdek en hy het sy spies of sy laans het hy nou daar deur hom. Dit is ZA die hoendertjie. Dis nou ons, Suid-Afrika. Maar hy sien nie hierso reg voor ons staan 'n massiewe draak nie, weet hy steek die hoender dood en sê dis die probleem, ons moet die variant, maar die hele wêreld is vol Omikron. Ja. Ja, en hy sit sulke streng beleid teen ons in. Sjoe, sjoe, sjoe. Ja, hierso staan Sint is nou nie Sint Joris meer nie, dis nou Sint Boris. Ja. Boodskapperslagter, nie draakslagter nie, maar hy is nou 'n boodskapper. So en dit gaan oor omdat Suid-Afrika het dit gesien en hulle het bekend gemaak. Ja. En omdat ons het gesien het en bekend gemaak het, is ons hom afgesny. Ja. Want dit is nou asof dit net hier van ons af. Die boodskappers. Maar dis eintlik oral. Ja. Ons het dit net geïdentifiseer. Ja. Om nou aan te pas by daardie verduideliking van jou, sien so 'n baie goeie teken prentjie weer. Hierso is nou 'n prentjie Omikron, die nuwe variasie. Daar druk jy knoppie. Ding dong, die deur van UK, United Kingdom, USA and Europe. Daar kyk hulle uit, nou sê hulle, barricade everything, whatever you do, don't let it in. Hulle wil nie die Omikron wat hier ontdek is, inlaat nie. Alles moet gestop word, toegemaak word. Ja, en ek sien sy tas daar met sy Suid-Afrikaanse vlaggie op. Ja, ai nie. Nou sit 'n prentjie binne in die huis, daar staan hulle, druk die deur toe. Nou, agter hulle is daar 'n Omikron, nou vraag hy, who's at the front door? Hy is klaar binne en dit precies wat gebeur. Omikron is vol in Europa, oralster, nie? Mm. Is te laat. Mm. Hier is nou iets anders wat vir ons sê, Omikron, ek wonder of dit al goeie nuus is. Omikron spreads like wildfire. Nou, dis nie die goeie nuus nie. Die eerste paragraaf hier sê, preliminary information from around the world, van oral oor die wêreld, ja. Nie? Suggest that Omicron is significantly more contagious than its SARS-CoV-2 predecessors, but perhaps also less fatal. Ja, jy word, al sê, jy word so ernstig siek nie, jy gaan so maklik dood nie. Versprei vinniger, maar ja. Die effek is kleiner. Ja, interessant. Ja. Hierso is nou nog 'n tekenprentjie, en die tekenprentjie is 'n boodskap, dis Kersfeestyd, nê? En daar staan Vader Kersfees met sy sak vol geskenke. En hier is 'n Kersfeesboom, maar daar kom die Omikron variant en hy is teen. Die kyk onder aan die boom, die voetstuk sê Kersfees 2021, plat. Nou sê Vader Kersfees, ho. Nou ja, daar is Kersfees ook daar met die vlugte is gestop. Die kinders kan nie meer kom by hulle ouma en oupas nie, niks nie. En die impak hou net aan en aan. Hier is 'n berig wat sê Omikron kan tot rotasiestelsel by hoërskole lei. Ja, dit het effek oralste, ja, op alles. Ja. En hierdie gaan nou spesifiek daaroor dat hulle sê dat die Omikron ek sien ons meer onder jong mense. Ja. Ja, want die voorheen het ons gesien onder ouer mense. Sarel van der Walt skryf omdat daar vroeë aanduidings is dat tieners tussen 15 en 19 jaar oud meer vatbaar vir die nuwe Omikron variant van die koronavirus is, sal hoërskole wat nie kan verseker dat daar 'n afstand van minstens 1 meter tussen leerlinge gehandhaaf word nie, volgens 'n rotasiestelsel moet heropen. Ai, hulle was mos 'n ruk so in laerskole, nou gaan dit blykbaar moontlik weer ingebring word by die hoërskole. Hier is nou nog 'n tekenprentjie wat die punt mooi duidelik maak, né? Daar is die buiteland met sy skare en 'n Omikron reisverbod. Snip sy vlerkies af. Toerisme, sny die vlerkies af daar. Soos ons toerisme, kyk hoe sies tog die tong hang uit by die vliegtuig daar, kyk die wielietjies daar. Kyk hoe kop sy kry daar en die arme engine agter rook uit. Nou sit die muise onder. Geen vlugrisiko nie. Jy kan nou nie meer vlieg nie, jy het meer vlugrisiko nie. Maar nou het die buiteland ons toerismebedryf en veral in die Wes-Kaap is daar geweldig skade aangedoen. Hier is een wat uit die burger uitkom. Omikron verleng trauma en verg nugtere denke. Die Omikron variant van SARS-CoV-2
wat in Suid-Afrika ontdek is en 'n gepaardgaande gevolge as ook 'n toename in positiewe gevalle en 'n vierde vlaag van COVID-19 in aantog, het die land die laaste dae laat steier. En dis nou 1 Desember gewees. Nou gee hulle hierso vir ons 'n oulike illustrasie hierso van dit is soos 'n marathon hardloopreis nou daar in die stadion al ingekom is. Nou gaan hy laaste pylvak wat hy moet klaarmaak. Hy sien al die wenstreep net om te hoor daar's nog 'n marathon wat hy moet hardloop. Hier is ons land se ekonomie. Ons probeer ons optel, ons probeer ons toerisme regkry. Nou moet ons hoor ons is weer afgesny. Ai. Hier is ene Sonja Loots skynskyk. Sy sê daar moenie 'n dodelike virus sommer op sy baadjie takseer nie. Nou sy sê Omicron hier die nuwe COVID variant. Genoem na die 15de letter van die Griekse alfabet. Soos party mense al hierdie jy weet vals nuus alledaags gewees rolprent oor Omicron en dit en dat, maar dit is 'n ou naam wat al lank al bestaan, 'n mooi naam. Wat hulle daar gebruik het, dis die 15de letter van die Griekse alfabet wat hulle maar net gebruik daar. Maar natuurlik, jy weet, die paus het ook 'n sê in alles te in. En hy moet 'n eiertjie ook lê in alles. Hier is ons nou 'n berig daar. Voordat ons gelees het waar die paus sê die mense moet gevaksineer word, ingeënt word om met die siekte te probeer sy toename te dem dan. Maar nou kyk wat sê nou. Pope Francis says COVID vaccine will now be required to enter heaven. Nou neem hy baie sterke standpunt in. Daaronder staan Vatican Pope Francis, Vatican City. Pope Francis said today that God has informed him of a new requirement to enter heaven. Everyone must now receive the COVID-19 vaccine before entering the pearly gates. This is very important for the salvation of all people on earth, Pope Francis explained. We know that God lets everybody into heaven because he loves us all. And he doesn't really want anyone to die and so forth. Hoekom lag jy so? Oom, as ek net so met die oog kyk, kan ek al sien, hierdie is fake news. Want jy kan nie, wie ook al, kan nie addisionele kriteria aansit hoe om in die hemel te kom nie. Jesus sê, vir elkeen wat in my glo, dit is die kriteria. Geloof in Jesus Christus, nie om 'n vaksine te kry nie. Soos hy sê, hy is verkeerd hierso. Soos die Heer het nie met hom gepraat nie, ne? Maar hy sê so ook, God lets everybody into heaven. Is dit waar? Nee. Ook nie waar. Ja. So daar's 'n hele paar punte wat mense kan sien, is fake news hierdie. Hy laat die wat in hom glo. Dankie tog is fake news. Ja. Ja, hier is nog 'n bietjie COVID-19 is 'n scam, sê hierdie ou kan hy sit daar rustig op die strand met sy bier en sy sigaret en ja, wat. Ja, hy sê mos COVID-19 die virus bestaan nie, daar is so iets nie. Is 'n denier. Ja. COVID denier. En dan hier aan die agtergrond, daar is die Grim Reaper weer met sy lem daar en hy sommer op 'n surfboard op hierdie massiewe vierde golf. Wat heeltemal bo oor hierdie ouetjie gaan hy weet dit nie eers nie, ja. Sjoe, dit kom. Ja, so ons lewe in ernstige tye. Ja. Weet, en daar is dinge aan die gebeur en daar's 10 nog baie dinge op pad. En dit help nie om te maak asof dit nie met ons gebeur nie. Ja, hier is nou 'n berig. Pandemie in fisieke wêreld in en in ons kop. Hoe lank na die pandemie sal die lewe na normaal begin terugkeer? Danny Dorling berig oor 'n peiling wat daarop dui dat optimisme oor die einde van die pandemie, net soos die pandemie, in vlaag kom en gaan. En daar's nou 'n prentjie, mense met maskers in 'n park in Shanghai, China. Gaan ons ooit weer 'n wêreld sonder maskers beleef? Wat sê jy so? 'n Studie in Brittanje toon dat die meeste mense glo dat ons lewe eers weer in 2023 of dalk nooit weer nie na normaal sal terugkeer. Ja, dit kan miskien nooit weer na normaal nie, kan miskien al hoe meer en meer abnormaal en abnormaal raak. As jy die Bybel kyk, dan dink mense dat dit kan nie weer terugkeer na
die goeie ou daar, na normaal, dit word gaan net erger en erger raak daar. Ja, as jy dan kyk wat Paulus daar vir ons skryf in Romeine 1 of in Timoteus 3, sê net, in die laaste dae sal daar swaar tye kom, en dan noem hy dit sommer 'n lys van 20 goed, hoe dit net gaan vererger en vererger en vererger. En ons sien daar die brug voor ons moet sielkundig en geestelik voorbereid wees op verandering. Ja, ja. Ja, as oom het nou gepraat van die amper die besigheidskant, wat nou ook hulle insaai hierso gee. Ja. Kyk, hierso is PricewaterhouseCooper. Ja. Hulle maak ook 'n vooruitskatting. Hulle is ons maar heeltyd besig om vooruitskattings te maak. Modelle te bou, modelle te maak en so voort. Hulle sê hulle gee vir ons 3 scenario's hierso. Maar die een wat ek wil uitlig hierso vir ons is, hulle dink so aan April volgende jaar, die beste scenario, gaan ons weer terug gaan na vlak 0 toe. Geen restricties nie, ja. Ek hoop ons volg daarin, maar hulle cover hulself, soos hulle in Engels sê, nie, hulle cover hulself met 'n paar ander scenario's ook nog daar, waar dit nie miskien so gebeur nie. Ja, dis die een ding, maar ek wil ook nie soos die arme atleet voel, wat nou so aangehardloop kom, dis amper weg, en dan volgende nog 'n half marathon wat vir jou wag. Ja. Hier is nou een brug, dit sê jy so. Omikron skep eers asem in die chaos. Suid-Afrikaners sal die week meer te weten kom oor nuwe variant wat oral paniek saai. Omikron kan die einde van die COVID-19 pandemie beteken. Luister nou daar, van hierdie pandemie. Dr. Richard Friedland, hoof van Netcare, het aan Bloomberg gesê dat hy soortgelyke positiviteitskoerse van COVID-19 toetse en die tweede en derde vlag opweeg, sal hy nou 'n toestroming by die hospitaal verwag. Ons sien dit nie, het hy gesê. So ek dink hier is dalk 'n silver randjie en dit kan dalk die einde van COVID-19 inlei. Met dit Omikron, wat homself tot so 'n mate verswak het, dat dit hoogs aansteeklik is, maar nie ernstige siekte veroorsaak nie. Dit is wat met die Spaanse griep gebeur het. Okay. Ja, met die Spaanse griep 1918 is my oupa oorlede. Hy is oorlede voordat so verswak het. Ongelukkig, hy het daaraan gesterf. Nou, hierso is 'n interessante diagram, hierso rechts. Dit sê, wys hierso COVID-19 vla in Gauteng. Dan wys ek daar die 4 kleure. Die eerste vlaag is die laagste ene. Tweede vlaag, grootliks van die beta variant, en dan die derde vlaag, grootliks delta, wat nou baie hoër is, baie meer gemiddeld nuwe gevalle, maar kyk die vierde vlaag, hy styg amper reg op, so baie gevalle, hy styg baie, baie vinniger, maar gelukkig, die mense gaan nie so maklik daar dood nie. Nou ja. Ja, en hier is nou brug wat direk daarby aanpas, dit sê so Omikron variant, kyk, die korrekte spelling is eintlik met 'n K, die Grieks eintlik, maar ek sien partyplekke is spelling met 'n C. Simptome nie erg, dankie tog. Gevalle neem vinniger toe as in vorige 3 vlae. Nou sien die blokkie so, einde van die pandemie vraagteken, of einde van die huidige pandemie, daar is baie wat gaan kom, soos ek en jy weet. Richard Friedland, hoof van Netcare, meen Omikron, dui dat die einde van die pandemie aan. As ons die tweede en derde vlaag soortgelyke positiviteitskoerse gehad het in die COVID-19 toetse wat gedoen is, sou ons in 'n groot mate in hospitaalopnames gesien het. Ons sien dit nie, sê Friedman daar. Ja, soos dankie tog, die einde is in sig hopelik van hierdie spesifieke uitbreking. Nou, ek het nou van hierdie berig gehou, hierso wat sê, students are notorious for cheating during online assessments. Lecturers already stretched thin by the demands of remote teaching on scant resources are concerned that integrity of exams is compromised. 73% of the academics surveyed raised the issue of the integrity of online assessments because of cheating by students. Nou, ek self is 'n student en my vrou is 'n dosent daarso by die universiteit. So met ons het eerstehandse ervaring hiervan. En daar's verskillende aspekte wat kyk, 'n student is 'n slim ding om mee te begin. Veral as hy 'n plan kan maak om iets minder te doen of om meer punte te kry of so iets.
Nou, een van die probleme wat daar is, as die eksamen uitgestuur word, dan, en hulle is nie allemaal op campus nie, so hulle is allemaal by hulle verskillende plekke, is load shedding. Omdat die studenten op verschillende plekken is, in die land is, en ons weet nie waar die skedule is nie, laat weet hulle net daar so terug, nee, daar was load shedding, hulle kon nie dit doen nie, of hulle kon nie betyds ingee nie, of wat ook al die rede was. Die andere ene is, die manier hoe die vraagstelle uitgegee word, want dit word nou vir jou ge-e-pos, partij van het is nie een oopboek examen of so nie, dit is een toeboek examen, maar daar is niemand om te kyk of die ouwe sy boek uithaal of nie uithaal nie, of hy die notas by hom het, dit is absoluut net gebaseer op elke ouwe sy persoonlijke eerlijkheid. Ja, wat ek van hou is partij docenten, hulle sê, okay, dit is een oopboek examen, dit wat ek ook verkies het, heeltemal, oopboek examen, maar dan is dit een baie meer insig vraag, weet, is nie net meer memoriseer of lys daai goeders, nou moet jy kan verduidelik of jy nou verstaan, wat dit bietjie moeiliker maak. Ja, en dan is die vraag nou, wat hierdie ding vraag is, die examens wat nou, die eindexamens, weet, kan ek ook nou sê, is dit een goeie maatstaf van dit. So dit wys maar net weer eens, so iets wat die wereld omver gooi, het baie, baie groot ripple effecte. En ek kan saamstem met hierdie stelling dat is die onderwijsers of die lektore of die docente, het kry baie swaar, hulle het een baie groter werkslading nou met die, omdat hulle nie hulle hele klas daarvoor het en met die hele klas gelijk praat nie, moet hulle amper met individuele correspondentie gaan en so aan. Allerhande uitdaging. Geagte kykers, draai maskers, bly veilig. Moet nie oor so rondreis nie, ek het dit eindelijk sê nie, dit is eindelijk erger daar. Nie kees nie. Ons sien die volgende week weer met die Here se genade, tot ziens. Baie dankie, en van my kant af ook, een geseënde tyd hier in December. Tot ziens.